Julle. Ek hoop het gaan nog goed met julle allemaal en dat julle nog aan die gang is en daarom nie te lui is by die huis gedurende hierdie alle lang lockdown nie. So vandag gaan ons nou aangaan met Swaziland se Royal Swazi Sun Hotel. En natuurlik het ek vir julle 'n video oor hoe dit daar lyk. Sy full screen. Okay. No. Soos julle kan sien, is dit 'n baie mooi hotel binne en buite en daar's soveel goed wat jy hier kan doen. Jy kan even golf gaan speel, daar's 'n spa, daar's 'n gym, daar's 'n casino. So dis amper basies so Sun City. Maar hierdie is nou net Swazi se Sun Hotel. Dan as ons gaan kyk na algemene inligting, ook bekend as Royal Swazi Spa. Spa en die hotel is in dieselfde plek. Die hotel het 149 kamers. Daar is ander hotelle in dieselfde vallei. So dit is nou maar net van die prentjies wat ek vir julle gekry het. Hierso is die deel van die spa. Daar agter kan jy sien is die gym gedeelte. En dan hierdie is een van hulle kamers met 'n baie groot lekker bed. So gewoonlik jy kan kies of jy twee mense dan hier wil slaap en of julle dan die bed nader aan mekaar wil skuif as dit byvoorbeeld 'n man en 'n vrou is wat hier slaap. So ja. Dan as ons gaan kyk, hoekom is dit 'n toeriste attraksie? Swaziland se vernaamste hoteloord. Daar's 'n spa, casino, konferensiesentrum op internasionale standaard. So hier kan ons nou van die foto's sien wat ek vir julle gekry het. So hier is nou die casino, 'n deel van die casino. Hier is nou maar net waar jy by die swembad kan lekker rustig wees en dan hier is die golfbaan. Aktiwiteite. Toeriste kom om te ontspan, spa, terapeutiese behandelings. So hier is nou die ook nog 'n deel van die spa gedeelte, dan die golfbaan, rolbalbaan en muurbal, tennisbane en perdry. So hier het ek nou maar net, hier is die tennisbane, hier kan jy die tennisbane sien, en hier is die perdry, hier is die muurbal, en dan ja, dan begeleide toere, wildsbesigtings. So hulle vat jou dan, so jy kan nou bespreek en dan sê, okay, vandag wil jy wildbesigtingsrit gaan doen. Dan bespreek jy dit en hulle kom en laai jou op en jy gaan en doen die wildbesigting. So die van julle wat al by Sun City was, weet dit werk presies dieselfde daar ook. So jy boek in by die hotel
of die cabanas of wat ook al jy wil bly. En dan kan jy nou al die aktiwiteite doen wat daar is, soos die casino, die konferensiesenters, die golfbaan, die wildritte. Dit is nie noordwendig binnen in die hotel area nie, dis gewoonlik in afgeleë gebiede. Dan die casino, het ons nou al van gepraat, hier is nou maar net 'n ander foto van hom. En dan vir kinders eie speelgrond, speelkamer en kamp Quena om hul te vermaak. So hier is nou kamp Quena, so jy kan jou kind hier kom los as jy dalk gaan golf speel of gaan swem en hulle wil nie saam gaan nie. Hierso is padpad, daar's ons 'n jungle gym. So hulle het mense hierso wat dan basies agter die kinders kyk. Dan die akkommodasie. Kan in die Logo Sun se kamers bly of die Royal Swazi Spa se kamers. Nou aan die linkerkant, hierdie is die Logo Sun se kamers en dan hier aan jou regterkant is dit die Royal Swazi Spa se kamers. So jy kan sien basies albei is baie leks want weer eens dit is op dieselfde erf. Dit bly maar dieselfde perseel, al wat nou verskil is, soos as jy hier bly, is jy meer daar om te ontspan en spa, treatments te kry en sovoorts. En hierdie kant is waar jy nou meer daar bly om die wildbesigte en golf te speel, te gaan swem in die swembad. Okay, dan kyk ons nou na Makaya Wildreservaat. Ja, weer eens het ek 'n YouTube video. Okay. En full screen. Okay, laat ek hom net gaga van vooraf julle speel. Okay, dis hy. Okay, so basies ook, voordat ons nou aangaan met die video, hierdie video gaan oor mense wat nou hierna toe gekom het en afgeneem het wat het hulle alles gedoen terwyl hulle nou hierso in Swaziland was by hierdie Makaya Game Reserve. Julle kon seker in die video sien dat dit is nogals baie van die goed het gegaan oor die renosters, want hierdie plek is bekend vir die bewaring van die renosters.
Hoekom is dit een toeriste attractie? Het baie gehelp om bedreigde species en species wat in gevaar is te help. Gekroon as die juweel in die Swazi Koninkrykse kroon, red die Swazi Ngunu beesras van uitwissing, volledig beman deur plaaslike Swazies en ten volle selfonderhoudend, inkomste slegs toeriste wat daar omkom. So dit is al hoe hulle inkomste kry in hierdie gebied, is deur die toeriste. Nou, een mens moet nou denk, soos gedurende hierdie tyd van COVID-19, meeste van hierdie attractieplekke en besienswaardighede plekke wat ons nou al bespreek het tot en met nou, se hoofinkomste kom deur toeriste wat die plekke besoek. Maar nou met die toeriste wat nou nie meer na plekke toe kan gaan nie, maak het dit vir hierdie mense baie moeilik om dan eindelijk weer aan die gang te kom na hierdie hele COVID-19 situasie waar die wereld besig is om deur te gaan. So, vooral nou met so plek wat hulle sê die inkomste is slegs toeriste wat daar omkom, hulle het mense wat hulle moet betaal, hulle het werkers wat hulle moet betaal, wat die plek in stand hou, kyk na die diere, en nou gaan hierdie mense deur 'n baie moeilike tyd. So hopelik maak hulle nie toe nie, want baie van hierdie besienswaardighede is besig om hulle deure te sluit, as gevolg van dat hulle nie meer die uitgawes kan betaal basis of kan hanteer nie. Als word so natuurlik as moontlik gehou, toeriste voel asof hul in die ware Afrika is. Dan die aktiwiteite, vooraf gereelde wildritte deur ervare boswagters, geen selfbestuur geen selfbestuur ekskursies word toegelaat nie. Geen kinders onder 6 word in die reservaat toegelaat nie. Renosters en verskeie voëlspesies is die trekpleister. Dan hierso het ek nou net 'n baie mooi foto van 'n renoster wat bietjie nuuskierig was om naby die 4x4 wildrit se kar te kom. Dan die akkommodasie wat 'n mens hier kan kry. Die wildreservaat het sy eie akkommodasie beskikbaar met die naam Stone Camp. En hier is die voorbeeld van hoe dit lyk. Nou, jy kan sien, hierdie is actually baie oop. So, dit is, as jy regtig baie van die natuur hou, sal jy dalk nou na hierdie plek toe wil kom. Want jy kan ook sien, van hierdie prentjie af, kan jy sien, dit is regtig oop, so jy slaap met 'n muskiete net, laat die muskiete jou nie moet kom opeet deur die aand nie. Die badkamer sal jy vind, ek het nou nie 'n prentjie van die badkamer nie, maar sal gewoonlik buite wees, so jy stort basies in die natuur, so dit is baie oop en natuurlik. Dan die volgende land, so ons is nou klaar met Swaziland, nou gaan ons oor na die volgende land, wat deel maak van die SAOG lidlande, en dit is Tanzanië. Nou net om vir julle te wys waar Tanzanië geleë is, hierso is Tanzanië, en dan hierso is Tanzanië se vlag, en hoe Tanzanië lyk. Dan as ons gaan kyk, die hoofstad is Dodoma, hierso is 'n prent van hoe Dodoma lyk. Die taal wat hulle hier praat is Swahili, in Engels, en dan die geldeenheid is Tanzanië shilling, en hierso is hulle geldeenheid se voorbeeld. Hierdie is nou 'n voorbeeld van hoe dit lyk, soos jy kan sien is daar nogals baie diere hierso in Tanzanië, en dan het ek natuurlik 'n video om vir julle te wys hoe Tanzanië lyk. Sy full screen.
Okay, here's your advertensie. Need a professional logo for your brand? I've used the new Wix logo maker to create one for my startup. I'll show you how. Okay. Thank you.
video het basis vir jou die hele Tanzania gewys, even soos al die plekke wat jy kan besoek gedurende jou tyd in Tanzania. So dan die volgende les gaan ons dan begin kyk na die algemene inligting oor Tanzania en natuurlik die type attracties of besienswaardighede wat 'n mens in Tanzania kan kry. So jy sal sien baie van die goed wat in die video is, sal ons dan natuurlik behandel. Dan moet julle baie lekker dag verder hê en 'n lekker week verder.